dat baie keer sal die voorsangers soos die wêreld lyk. En hulle soos, jy sien, jy sal nie 'n verskil sien tussen die band wat hier speel en die band wat gisteraand in die nightclub speel. Jy weet, wat gaan nou hier aan? Wie wat's nou wat? Die een het uit Christelike woorde en die ander een het uit wêreldse. Ons sien vandag dat daar 'n inmenging van die wêreld in die kerk van die Here en God roep sy kerk tot afsondering. Die Bybel sê Jesus kom terug vir 'n kerk. Die Bybel sê Jesus kom terug vir 'n kerk wat sonder vlek en sonder rimpel is. Hoor jy wat sê hy? Wat sien ek baie keer, daar staan die mense voor groot kerke, man, sit plekke uitgepak, soos ek nou gesê het, daar staan die dames daarvoor, dan sing hulle, maar dan het hulle hierdie kort miniskirts aan, jy weet waarvan ek praat, ne? Hierdie kort miniskirts met hierdie pikkewyn, T-shirts wat aangetrek is, jy weet daar ding wat, jy moet so loop, hulle kan nie reg loop nie, want as hulle gaan reg loop, dan gaan iets nou wys, en dan staan hulle hier voor, en dan sing hulle met hulle kort rompies, kom loof die Heer, en dan sing hulle, en dan gaan hulle aan, en dan as hulle hande optel, kom loof, dan trek die armou hempie op, tot hierso, en dan staan die mans daar achter, en halleluja, Heere, hier is die kerk waar ek wil wees, halleluja, prys die Heere, en die mense verstaan. Hoor jy wat ek probeer sê? Dames, jy kan vir my kwaad wees. As jy 'n kind van God is, dan trek jy behoorlik aan. Hierdie Bybel sê in 1 Timoteus, kyk maar, hierdie Bybel, maar jou Bybel is dieselfde as jy die ou vertaling uitlees. Hierdie Bybel sê, 1 Timoteus 2 vanaf vers 9, in vers 9 sê hy, en die dames moet hulle self behoorlik kleed. Nie behoorlik nie, behoorlik. Die dames bekleed hulle behoorlik.